Die Samsung Free Zone French Door yskas vir varsheid uit die boonste rakke. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. 20 chef-studente van een van Suid-Afrika se grootste kookskole ding mee vir 'n ongelooflike pryspakket en werksgeleenthede om hulle loopbaandrome te verwesenlik. Ek is hier om te wen, want dit is 'n passie van my en ek is gereed vir dit. I'm just here to have fun and do what I love. Elke week kompeteer 2 studente in 'n verrassingskus uitdaging. Die een wat wen kry 'n werksoffer en drink deur na die volgende rondes. Die een wat verloor, gaan huis toe met niks. In die volgende ronde sal die wenners mekaar uitveg in verskeie uitklop uitdagings tot waar die top 2 studente in finale ronde sal meeding vir die bonusprys van byna R135,000. In hierdie eerste uitklopronde van die kompetisie word die studente deur Ruben se gaschef geëvalueer, wat dan ook die werksoffer maak aan die student wat die beste presteer het. Vandag se gaschef is Bruce van Presenten van Delheim Restaurant in Stellenbosch, wat al 2 jaar agtereenvolgens die Eat Out lys van top 500 restaurante gehaal het. In my kombuis moet my studente redelik hard werk. Dit is nie maklik nie, ek is nie 'n maklike chef nie. Die ouens sal definitief moet hulle ding goed ken. Jolyn, Ryan, welkom by Professioneel se kombuis. En uit al die inskrywings wat ons ontvang het, is julle twee van die wat deurgekom het. So wel gedaan. My naam is Leon van der Berg en ek kom van die Ooskaap in 'n klein dorpie. Vir my kompeterde, hy moet oppas want ek kom vir hom. Ek is Ryan Kebrew en ek kom van Kaapstad af. Ek is gebore hier. My boodskap aan my kompeterde is sy moet gereed wees van ek is hier om dinge reg te maak en ek is hier om te wen, so sy moet gereed wees. Die uitdaging vandag is ek soek 'n fantastiese dis. Uit die bestanddele uit hierdie twee kussies. I hope this duck in there because I feel like I'm confident in making duck because I've had lots of practice with it. Ek hoop met my hele hart, dis vleis, rooi vleis. Goed, en die reëls is nommer 1 dat jy moet al die bestanddele in jou kussie gebruik. En dit is baie belangrik dat jy eers beplan voordat jy begin kook. Jy mag ook enige van hierdie meer algemene bestanddele gebruik. Jy kan enige borde daar agter julle gebruik en ek soek iets rarig nice op daai bord. Goeie kos gaan met goeie wyn, so jy moet ook 'n wyn kies wat baie goed gaan met die dis wat jy gaan kook vandag. Ek wens ek het my vriende gehad, hulle sal my so baie gehelp het. Wat ja, ek sal my bes te probeer om die regte wyn te kies. Al die elemente, die glas, die wyn en die dis moet op jou werktafel wees voor 70 minute verby is. Nou hierdie uitdaging werk perfek om jou kookvernuf en jou kreatiwiteit te toets. Jy is seker nou al lekker nieuwsgierig om uit te vind wat's onder die kussies. Definitief. Laat ons sien wat's onder die kussies. Jy kan dit oplig. So, wat jy daar het is 'n heel hoender, botterskorsie, blomkool, polenta en kokosroom. Toe ek die hoender sien, het ek 'n prentjie in my kop gehad om oor wat om te doen, maar toe ek die ander bestanddele sien, toe gooi dit my 'n bietjie af. Ek is seker daar's baie wat jy kan doen met al daai bestanddele. Is ek reg? Definitief. Is jy reg om te begin? Dis reg. Goed. Jy het 70 minute. Begin nou. When Ruben said the clock starts now, I was freaking out. That's when everything in my brain was just running around. Wat dink jy, Bruce? Ek dink hulle het baie om van te kies en baie om te doen. Maar dit gaan challenging wees. Ek dink dit is redelik baie bestanddele. Ek dink dit kan iets baie interessant maak. So ek sien uit na dit. Definitief, ja. Calm down. So, ek gaan nou begin met my hoender. Ek gaan die vel verwyder en dan begin om dit te vul. Okay, so jy gaan die borsie gebruik. Yes. Okay. En die res van die wat is jou dis? Jou hele dis, het jy al 'n idee? Vir nou gaan ek net kyk na my hoender. Okay. En dan rondom daar gaan ek dit goed beplan. Okay, ek is ook klaar. Ek gaan begin met my polenta en dan gaan ek my butternut in die oond insit. En dan gaan ek my hoender gebruik. Okay, weet jy al watter deel van die hoender gaan jy gebruik? I'm not yet sure. Okay. Dit is my eerste keer wat ek nou eintlik 'n hoender gebou het.
We did it at college, maar ik heb het niet zelf gedaan. Nie. So, dat was de eerstaanse ervaring voor mij geweest. En ik heb een beetje gestukkel, ik moet weg. Goed, zo so 10 minuten is verstreken. Je hebt nog 60 minuten om te kook. So, dit geeft je net een idee van hoe vinnig die tijd gaan. Hoor, so, terwijl je bezig is, denk aan wat je gaan doen met die andere bestanddelen. I decided to use the wings of the chicken. At first, I wasn't sure if I was going to use the breast or the wings, but then the wings cook quicker, so I decided to go with that because of time. And also the breast, I wasn't sure how I was going to make it so that it's not too dry because of the components that we had. So the idea of your dish comes now all starig by mekaar. Definitely. And as the right is om ons te sê, sal jy ons sê. Salsa mag, chef. Om daarom alle ingredients te gebruik, né? Yes, chef. Toen Ruben mij vroeg wat ga ik nu beplannen met mijn dis, heb ik hier erg geweten, maar ik heb van gezegd ik ga beginnen met die hoender en rondom daar ga ik werken. En op dat ogenblik was ik zo mijn hart het gepomp, want ik heb hier erg geweten wat ik ga doen. Professioneel, trots aangebied door Samsung in samenwerking met Capsicum. Met die Samsung Hot Blast microgolfoond zit jij nooit met gebakte peren nie. Die Samsung AdWash wasmachine vir skitterende resultate. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Hoe kook jy jou polenta? Wat is jou plan met dit? Ek gaan klein bolletjies uit dit maak. Het jy dat voorheen gekook al? Nee, ek het nie. Jy het nog water nodig? Baie water en ek kan nie dit te vinnig kook nie. Dis is mieliepap. Low and slow. Ja, nie die vinnige instant een nie. Dit is iets om kook van 10 minute. Well, I've never really used the polenta. So that was a bit of a challenge. Okay, wag. Voor jy dit doen. Kook net veel water apart. Okay. En haal dit eers af. Ek krijg grote pot. I was so nervous that I put off the wrong stove and yeah, I was stirring the polenta on an off stove. It was quite a while, but then I realized it's not actually cooking. And that's when I realized the stove was off. Studente word nie net op Boldisse se aanbiedings en smaak geëvalueer nie. Passie, ingesteldheid, vaardighede, kreativiteit, voltooiing van uitdaging, wynseleksie, werksetiek en culinaire kennis speel ook een rol. Goed, Leo en Ryan, jullie hebben 40 minuten om te kook, jullie bord te kies, jullie wijn te kies en een glas te kies. So, jullie doen nog goed tot dusver, maar jullie tijd hardloop uit. Okay? Buiten die werksgeleentheid is daar ook een bonusprijs op je spel voor die winner van die reeks. Een Samsung S8 Edge Black Slimfoon, een Tab S2, een Gear S3 Frontier, een FlexZone French Door ijskas, een AdWash wasmachine en een Dex Dock. 1 miljoen se slim koperpunte, een volledige keramiek eetstel vir 4, een 5 stuk Kia Chef's meestel, 2 bokse wijn, 8 Riedel Vonkelwijn glase, 1 kaasbord en een snijbord. Het is raar onthou dat jy kan die hele hoender gebruik, nee? So gebruik soveel flavors wat jy kan daarin. Jy het verskillende elemente, maar dit alles moet by mekaar kom met iets. Chef Bruce het na my toe gekom en hy het vir my 'n hint gegee oor die saus wat ek kan gebruik vir my hoender. En op die punt het ek hom gevang, ek het verstaan wat hy vir my sê, want ek was so in 'n mindscape geweest dat ek kon nie regtig nog fokus op wat hy my regtig sê ek moet doen nie. Goed, jy het nog so 'n bietjie meer as 30 minute oor om te kook. So, verduidelik vir my wat jy gaan maak. Ek is nog nie seker nie. Okay, gee vir my wat jy nou, wat het jy nou in jou kop? Jy het die vlerkies. Okay, die vlerkies. Ek sien die polenta. Ja, die polenta gaan ek in bolle maak. Ja. So then the chicken is in the oven and then ja, so working on it. Okay, so en jy het nog die broccoli. Ja, sien jy dit daarin en dan het jy nog jou ja, this is all going into the bowl because it's going to be like a savory bowl thing. Okay. En die kokosnet room. Botter. Ja. Okay, so jy gaan nog 'n plekkie vind vir hulle. Ja. Onthou jy moet alle bestanddele gebruik, né? I was a bit nervous when Ruben kept asking me what am I making. But I didn't know really at the moment, so I just went with the flow.
Goed, jy het net 'n bietjie meer as 20 minute nog om te kook, né? So jy moet begin dink om klaar te maak. Die tyd hardloop baie vinnig uit. So as jy nog onseker is, dan moet jy nou begin sekerheid kry. Gee jouself 10 minute net om te beplan om alles op die bord te sit. 20 minute, 'n bietjie meer as 20 minute om te gaan. In my kop het daar 'n miljoen goed deurgegaan van ek het hoender in die oond gehad, ek het water met polenta op die stoof gehad en ek was besig met 'n klomp ander dinge en ek het gedink hoender, polenta, waar moet ek nou wees? Maar ek het net daai stabiliteit in myself gekry en myself gesê kalmeer en doen wat jy moet doen. Leon, ek raak bekommerd, ek gaan nie rou hoender eet nie, so ek gaan moet iets doen daar. When Ruben said my wings are going to be raw, I was kind of freaking out, but I thought there was enough time, so yeah, hopefully they cooked. Goed, julle het 15 minute om te gaan. Net 15 minute oor. Wat onthou net julle, dit gaan oor smaak, né? Dit gaan nie net oor hoe dit lyk nie. So maak seker dat dit well seasoned en dat hy smaak daar is, né? Goed, Leo en Ryan, 10 minute om te gaan. Ek het almal kan net gedink, okay, 10 minute oor, 5 minute oor. En my hart is net besig om harder en harder te klop en met my hart klop so gaan die tyd al vinniger. Right, julle kom push push push, né? Maak klaar. Julle 30 sekondes oor klaar te maak. Okay, so 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. Say. I'm kind of happy with the dish that I made, but not exactly. Because I felt like I could have done better. Ek het eintlik die bordjie met my rocket en my tamatie langs in gesit waar ek besig was om te plek. En chef sê, okay, 5, 4, 3, 2. En ek is besig, ek het nog eers my saus opgesit en ek is besig om my saus op te sit. En chef sê, klaar, finaal. En ek sit die bord voor en ek kyk regs na my. En ek sien die rocket en die tamatie. En ek is like, wow. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Die nuwe Samsung DeX en Galaxy S8, smaakvol en handig. And I think it's gonna be a long, long time. Till touchdown brings me round again to find. I'm not the man they think I am at. Die Samsung Free Zone French Door yskas vir varsheid uit die boonste rakke. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Leon, hoe was dit vir jou? Dit was baie interessant. Sommige tyd moeilik as jy begin en jy het onbekende bestanddele en dan kook jy teen die horlosie. Ek kon sien jy is 'n bietjie onseker oor wat waarmee jy besig is of om vas te maak spesifiek wat se dis jy gaan doen. Ek kan sien daar's 'n bietjie kreatiwiteit alreeds, maar jy weet net nog nie hoe om dit heeltemal presies te doen soos wat jy dit eintlik wil doen nie. Jy wil soos hierdie polenta. Jy het 'n bietjie gesukkel om die polenta reg te kook van die begin af. Jy weet, sulke klein basiese goed en dan toe jy die kos op die bord sit, het ek gesien jy wil 'n bietjie daai artistic flair met die sous op die bord en al daai goeters. En dit het ookie gewerk hier. I changed my plate because the plate was too light and I wanted to bring out color, so I changed to a darker plate. Bruce, wat het jy gedink? Ek dink dit was goed geweest. Ek kon sien sy het 'n bietjie aan die einde gesukkel om agter te kom wat sy op die bord wou sit en hoe sy dit op die bord wou sit. Maar ja, dit was goed geweest om julle te kyk hoe julle kook.
So waar sien jouself eintlik in 5 jaar? Wat is jou idee van hierdie werk? Well, my dream is to actually travel the world and cook on yachts privately, so that's the dream. Oh, so die private chef. Ja. Okay. Vertel vir ons 'n bietjie van die dis en hoekom het jy spesifiek dit gemaak? I have a butter chicken and garlic on a bed of butternut and coconut cream sauce. And then on the side I have savory polenta balls with broccoli inside. Sê net gou vir my, is jy gelukkig met jou gereg? Val as jy nou dink aan die spesifieke tyd wat jy gekry het. I think I could have done better, but I think this is my best and yeah, I tried. So Leon, wat soort tipe wyn het jy gepair met die kos wat jy vandag vir ons bedien het? I paired a white wine because I think that white wine goes well with chicken. I don't really know much about wine. So dis die Nederberg Chenin Blanc wat jy gekies het. Tyd om te proe. Sien jou later. Dankie. I'm very nervous about them eating my food because I don't know what to expect. Jammer sy het so min van hierdie sousie opgesit, want sy het die botterskorsie in die oond gerooster en ek dink toe gooi sy die kokosnet melk daarby. So die geure eintlik, ek weet daai geure werk saam, so ek sou graag nog van dit wil gehad het. Die botterskorsie is heerlik. Is heerlik, ja. Ons kan definitief 'n bietjie meer loof op sit dit. Die wyn gaan daarmee ook baie goed daarmee saam. Die wyn is lig. Die gereg is baie lig. Ek dink die polenta. Ek dink dit was 'n goeie idee. Ja. Maar die eie daar binne is net 'n klein bietjie rou. Ek dink kan nog 'n bietjie gekarameliseer gewees het. En dink die polenta kon ook nog 'n bietjie gekook gewees het, ja. En kyk, ek verstaan dat sy die vlekkie en ek is mal oor hoendervlekkies, maar ja, maar van 'n hele hoender. Ja, ek dink sy kon 'n bietjie meer gedoen het met die res van die hoender. Weer eens, ek dink dit is 'n geval van waar jy weet, daai druk, jy moet genoeg van daai druk kry om later raak jy bietjie meer gewoond aan om kalm te kan bly en om iets te kan doen wat jy weet jy kan dit reg doen in daai tyd. En ek dink sy gaan baie leer uit hierdie ervaring uit. Ja, ek dink ook so, ja. Is jy reg om punte te gee vir hierdie gereg? Definitief reg, ja. So Ryan, hoe het dit gegaan vir jou? Dit was baie, it was nerve-wracking, maar ek dink dit het goed gegaan. Bruce, hoe dink jy het hy gedoen? Ek dink dit was alright geweest. So Ryan, ek wil net by jou hoor, hoekom eersins het jy eindelijk 'n chef geraak? Ons is 'n baie groot familie. En my ouma, dit is hoe my ouma ons as familie saamgebring het. Wat is jou idee met hierdie industrie? I want to explore the industry, see where it leads me. En dan wil ek kyk waar ek eendag as 'n chef kan uitkom en my eie besigheid own, obviously. Okay. Vertel ons 'n bietjie oor jou dis. Ek het begin met my hoender en ek het dit eers in die pan gebruis om net 'n bietjie kleur aan die hoender te gee. Daarna het ek dit in die oond gesit om verder te kook. Ek het 'n bietjie timi bygesit net om my ekstra geur te gee. Ek het my pumpkin puree gemaak met 'n bietjie botter en 'n bietjie bruin suiker. Dan het ek my broccoli en blomkool net 'n bietjie gesoutee in 'n pan met 'n bietjie botter, bietjie seasoning van sout. En dan het ek my polenta gemaak en op 'n baking tray gesit en dit in die oond gesit net om 'n bietjie uit te droog en daar bygesit. Ryan, wat se wyn het jy gekies saam met jou dis? Ek bedien dit met 'n Fleur de Cap Chardonnay en dit het 'n citrusy lime taste to it, so dit sal goed gaan met die hoender. Goed. Goed dan, so ons gaan nou proe en dan sien ons jou later. Dankie. Dankie Ryan. Chef Bruce het nou die finale besluit en ek voel I feel confident about my product that I produced. Wat is jou gevoel oor hom? Hy het redelik goed gewerk, hy het baie mooi netjies op gewerk. Hy het 'n paar goeie tegnieke gebruik om die kos voor te berei. So ek is nogals redelik impressed met hom. En dan natuurlik ja, die groente en so wat hy gebruik het, ek is bly dat hy dit heel gehou het en dat hy 'n hele stuk op die bord gesit het wat ek nogals bly was oor. Daar's 'n bietjie sous wat missing is. Wat ek so graag wou gesien het, maar andersins is dit redelik oukei. Wat dink jy? Is dit sleg nie? Altyd seasoning. Ek is baie erg op my chefs vir om reg sout en peper te gebruik.
Nie genoeg nie, en so bietjie rou op die blomkool. Mm. Maar andersins, hoender is redelik okay gekook. Dalk 'n klein bietjie oor. Kon nou dalk 'n klein bietjie minder in die oond gesit het. Maar andersins dink ek is redelik oor. Die plente hou ook nogals van. Ja, ek hou van wat hy probeer het daarso. Mm. En ek sou sê is interessant as iemand 'n heel hoender kry en ek kan verstaan miskien in as hy begin kyk na tyd en hoe vinnig hy iets moet kook. En hy het gegaan vir die borsie. Dis miskien die maklikste gedeelte om te kook en dan om die velletjie af te haal dink ek was 'n bietjie te veel dink ek. Ja. Hy sê die tamatie vergeet. Ek dink hy Hy het die rocket ook vergeet. So is definitief twee elemente wat hy uitgelos is, maar soos wat hy gesê het, hy het daarmee teemie gebruik toe hy die hoender gedoen het. Hoe gaan dit saam met die wyn vir jou? Dit gaan goed saam met die wyn. Dit komplimenteer dit. Ek dink ek sou liewerste 'n bietjie van 'n ligter dalk 'n Chenin Blanc gevat het. Maar ek dink ek komplimenteer die hoender en die soetheid bietjie van die botterskorsie gaan nogals gedoen sal, ja. Goed, dis reg om jou. Ek is reg om my punte te doen. In professionele kykerskompetisie gee ons pryse weg ter waarde van byna R350 000. Elke week gaan 'n kyker 'n Samsung Galaxy S8 slimfoon ter waarde van R17 000 wen. Dan is daar nog ook addisionele pryse van byna R150 000 wat een gelukkige kyker aan die einde van hierdie reeks gaan wen. Of jy nou 'n weeklikse wenner is of nie, as jy ingeskryf het, kwalifiseer jy outomaties vir hierdie addisionele pryse. 'n Samsung S8 Edge Black slimfoon. 'n Studiebeurs in voedselvoorbereiding en kookkuns. 'n Volledige keramiek eetstel vir 4. 12 bokse wyn. 'n 5-stuk Kia Chef's messtel. 'n Riedel Cornetto wynkraffie. 1 kaasbord en 'n snybord. Om in te skryf is baie maklik. Neem 'n foto van jouself met jou gereg wat jy self voorberei. Laai dit op Instagram met die hitsmerk Is dit professioneel? En merk dit Samsung SA en @professioneel. En voilà, jy is ingeskryf. Jou foto moet gelaai wees voor volgende week se uitsending begin. Jy kan elke week inskryf tot die kompetisie eindig die 11de Oktober om 7:00. Besoek ons webwerf vir meer inligting of om te sien of jy hierdie week se wenner was. So Ryan, Leon, ek dink julle het redelik goed gedoen. Redelik baie bestanddele wat jy 'n bietjie kan deurmekaar maak en die tyd wat so vinnig uitgeloop het. So wel gedaan. Weer eens, ek dink 'n mens leer uit alle ervarings uit en ek dink vandag gaan julle wegstap en julle het definitief iets nuuts geleer. So wel gedaan. Bruce, wat dink jy? Ek dink dit was goed geweest. Ek het definitief gehou van verskillende elemente van albei van julle. Daar was definitief 'n paar probleempies en so geweest. Maar op die einde van die dag het ek my besluit gemaak. En dit het definitief neergekom op die persoon wat die beste vaardighede vir my vandag gewys het. So vandag se wenner is tussen julle twee. Definitief Ryan. Baie geluk. Leon, baie geluk. Geluk Ryan, geluk. Thank you. Leon, goed gedaan. Volgende keer gaan jy nog soveel beter doen. Goed Bruce, baie dankie. Ryan, ek sien jou in die volgende ronde. Sien jou. Die keer weet ek moet my eie game bring van vandag se kompetisie was. She gave me a pay for my money, but ek weet volgende keer sal ek dit almas up the amp. I'm very happy for Ryan. I think he deserved it and I learned a lot because it was my first time. So I actually leave with something, so. Met die Samsung Hot Blast mikrogolfoond sit jy nooit met gebakte pere nie.